Hallo, mijn naam is Anish en ik lees voor Anke. Dus ik kan nu Anke. Goeiedag, ik is Laura Liebenberg en ik lees vandaag die rol van Arno. Hallo, ik is Margit Maridenbeek en ik lees die rol van Nachta. Ik is Katlego Maboe, ik lees die rol van Rian. Hallo, ik is Sarah Boothwick en ik lees in voor die karakter van Kriek. Hallo, mijn naam is Peter Triernicht en ik lees in voor de rol van Fabian. Hallo, ik is Marcel Olivier en ik lees voor de karakter van Jock. Kaapstad, Anke se slaapkamer. Sy lê in haar bed, besig op haar rekenaar. Vandag was 'n mal dag, maar ek is nou rustig. Kalm, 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 kalm. Diep asem, Anke. Ek is gelukkig. Ek het die regte keuse gemaak om na die stad toe te trek. Ek mis nie die stilte van Klerksdorp nie. Nee, om die waarheid te sê, die ambulansgeluide raak nogal sissend in die aande. Amper soos 'n lullaby. Ja, kalm, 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 kalm. Skielik is daar 'n klipharde ambulans sirene reg onder haar venster en sy val amper uit die bed uit soos sy probeer om die venster betyds toe te kry. Die bure van onder begin kla oor die geraas in haar kamer en stamp teen die dak. Sy verloor dit heeltemal en begin op en af spring soos 'n mal vrou. Kalm, kalm. Weg, waar was ek? My voete voel so klein bykie asof ek Nederberg se hele oes gepars het. Maar elke wolk het 'n silwer randjie. En so gepraat van 'n silwer randjie, ek hoop daardie verdomde kroek wat my laaste R20 gesteel het vir my sogenaamde Kaapstad toer, kry kramp in sy... Anke benade julle? Magda! Ja... ek het nou net die skrip verloor, die plekkie. Wacht net gauw aan. Anke bedankt jylle. Hi Magda. Ja, als is heel oulik. Is een oulike plekkie die. Ja, dis in die hank. Sien nou morgenoggend. Nacht. Anke sit die foon neer en lyk weer heel rustig. Om myself heel te kalmeer, sit sy CD-player aan en Karen Zoid se Deur Mekaar begin speel. Dit was my nuwe baas. Ja, ek het daarmee werkie losgeslaan. So ek is heeltemal okay. Kalm, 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 kalm. Dis 'n nuwe begin. Nuwe uitdagings. Nuwe vriende. Net daardie tyd begin die bure van onder weer kla oor die musiek hierdie keer en stamp teen die dak. In die woorde van my ou juffrou Koekemoer met die maaghare. Los huil en kla in jou training bra. So kom ek vat dit maar net dag vir dag. Anke begin terugdink na vroeër die dag. Ons is buite die kroeg Arrie se gat. Magda het sopas weer vir Fabio gefire en Anke stap verby met al haar besittings in haar hand en sy sien hom huil. Maar sy sien ook die bordjie wat sê daar's 'n werk beskikbaar, so sy stap binne. Ons is toe. Ek sê vir dit. As jy nie hier is oor die latte nie, is daar nog 'n kroeg in die pad af. Hulle verdink ook hulle alkohol minder as ons. Ek sê vir die werk. Pop-up. Ruitjie daai. Ja. Weet jy wat dit is? Genete. Dit is die reuk van 12 vissersmange. 'N amateur rugbyspan, 3 bracherets en 'n stripper genaamd Precious. Wat nog steeds in die badkamer uitgepaas lê. Toe nie so Precious nie. Hierdie is nie 'n plek vir 'n 18-jarige hoofmeisie van Roodepoort nie. Klapsel. Nog erger. Maar ek is fliks. Ek werk hard en ek sal jou nie teleerstel nie. Poplap, jy klink soos my eerste man. So indien jy nie ook 'n Porsche en 'n huis in Hermanus het wat ek kan afrokkel nie, is jy die verkeerde plek. Al jammer, ek het gepla. Mag jy maar voortsukkel soos die bittervrou wat jy is. Tot ziens. Wie gee die reg om so met my te praat?
is jammer. Gryp 'n glas. Kom. Gryp 'n wynglas daar op die tafel. Kom. Gryp 'n wynglas daar op die tafel. Ek weet nie. Daar is die tyd vir praatjies, want dan seer hom op jou kop. Dit is belaglik. Kom op nou. Dit nou sing vir my. En kosie sê kelele. Ja, Afrika, Kamara, man. Kom maar eens wat ek te dink het al afduiding van jou kop asseblief. Luister, ek het nie hier nou toe gekom om trainer te word nie. Ek is... Stap op een been. Hoekom soek jy die werk? Ek het nie geld nodig. Ek op, hoekom soek jy die werk? Ek weet nie wat om... Ek kan jou nie hoor. Ek weet nie wat om anders te doen nie. Jy begin dadelijk. 5% commissie? Hierso. As rapie specials, die boord buite. Hier is jou voorskot. En Saakie? Anker, my noem is Anker. Saakie? Ek hou vir jou dan. Arno en Magda se flat. Arno sit op die bank en kyk na sy ou rugby games. Arno skud die bed los. Ons pad van die doel aan toe. Ons staan vir Brian weg. Arno skud die straat terug, mense. Hierdie mannetjie het die toekoms. Ma, ek is besig. Hallo my liefie, hoe gaan dit met die pasiënt? Nou, dit gaan oké. Ek kyk maar die vorige tiks game. Ons wil nie weet hoe speel in die finaal en ek wil reg wees. Selle africhter, gebruik altijd dieselfde players. Ach, my skat, om positief te blijf is seker die beste. Ek wil graag vir jou guns vrou. Ek het 'n baie oulike meisie aangestel. Ek wil net hê jy moet vir haar die ruimtes kom wys. Ek het 'n klomp werk en gaan die tyd hê vir ons ook. Wat maar. Wat's fab? Wat's jock? En weet jy maar daai swart en wit plastiek prentjies wat die dokter vir ons aangestuur het gesien het nie, maar dit word ekstraalig genoem. Maar daai klein wit splintertjies sit in my enkel en steek in my vlees soos dor. The mass ek onrelate. Arrie, ek het vir Fab gevaarig, man. Die genoos het alweer in my geld gesteel. Hy het een job as een goeie wijter, maar hy is een verrood. Ek ben die enigste reden om hy weet dat hy aangaan is met jou palm gedrul het. So ek het goed bij ek een slag oefen om sy skoene te vul. Van geval, ek weet nie. Ja. Okay, ek gaan net eers dak toe gaan en kyk of ek die moed kan by mekaar skraf om daar af te spring. Either way, sien ek maar nou. Dankie, sien. Ons mekaar om het uithelp in hierdie tye. Arne sit die foon neer en sukkel lank om op te kom met sy krikke. Pille val oral. As ek klop teen die deur. Aan het aan. Ja, kom, Janne. Ek kom. Arne sukkel tot by die deur en maak het oop. Rian staan daar met sy oorfone aan, sing Kliphard saam en hou 'n flyer uit. Bra, Raivan. Ek speel vanavond in die pub. My heel eerste keer, jy moet al wees om te kom kyk. 'N paar covers, 'n paar by iTunes, dit gaan great wees. Jy moet 'n bietjie in die huis inkom, want hier gaan jy mal raak, bra. Rian stap in en begin die huis inspekteer. Hy sien die bank is papnat waar Arne se pas 'n hele bak pap omgestamp het. Hy begin heel voorbarig skoon maak. Wow, yes, ek het 'n bietjie blaasbeheer verloor. Staan op, kom hier weg. Sit ongebliksem toe ek opgestaan het om die deur op te maak. Nee man, moet nie waar, nie waar, nie. Chill, dikkie dude. Ek gaan jy bietjie uithelp, want jy gaan ure hier van teer. Thanks man. So, wat maak jy jou dag? Kijk maar nie, okay, mens. Probeer tenminste my brein bezig hou, jy weet het. Is nou eindelijk maar met my enkel. Maar nou moet ek gaan in my maag en help in die nieuwe waitress, jy weet. Sit alweer vervuil, gefire. Die achterlui toe is koeksisters. Thanks man. Jy sit ook lus om my te help aantrek, okay. Wow, jy doet, ek het reel hot in. Ek het gewoon een schmaze, stay away from the traas. Gaan stoort hier, maak jy daar, en gaan jy zoiets op tegen. Kom maar, wacht so vir my, stap ek zo nie uit. Buitenkant Arie se gat, gewaar Arno vir Fabio. Het lyk of hy staan en wacht vir iets. En wat staan jy hier? Jou ma het nou alweer gevaar, hè. Nou, wat staan jy hier? Ek wacht tot sy me weer haai, hè. Toe Arne by die kroeg instap, staan Anke daar en maak haar voorskoot vas. Hy sien haar totaal en al in slow motion, besig om haar hare heen en weer te skud. Jy okay? Nee, ek is Arne. Anke. Ek is Arne. Ek is Anke. Jy is Anke. Anke. Jou ma het gesê, ga my 'n bietjie rondwys vir ons oopmaak vandag. Rondwys jou? Ja, sir, wat wees jy nou, die waterfront is nogal nice, is daar altijd nog iets? Nee, ja. Ja, bieke dier, Kloofstraat is baie nice. Yes. Well, ja, is ek het te veel hier, so is lang. Die bar? Ja, wat is die bar? Nee, hierdie bar.
rondwijs in die bar. Kombuis, tafel, uitlaag. Ja, oké, natuurlijk, sorry, natuurlijk. Oké, die kombuis is daar, die bar is hier en tafels is daar achter. Kort en krachtig. Wat zeg ik? Kort of krachtig. Is er nog kellnerinnen? Wat was Fabio? Hoi! Fabio hoor sy naam en kom ingestorm om te kyk of Magda hom al teruggevra het. Arno skud net sy kop en Fabio is weer op pad uit. Bye! Anyway, dit is Fabio. Hy is tans nog afgedank. En die vrou nie ag. En hy help my net vir jou en Jack as jy wil 'n bietjie bedrywig maak. Wie's Jack of? Dis Jack. Anke sien vir Jack die spierdier voor haar. En sy sien alles in slow motion terwyl hy sy baadjie stadig uittrek. Ons is lewend. Hey Ari, ek dink as jy trek met my foon man. Vra ek ding al heel oggend in my kop, maar bly pa. Jack, Anke, dis Jack. Hi, it's Jack. Hy dan net gesê. Dan, ek kan sommer net kom bys reg kry Anke. Ons kry net as jy iets wil weet. Of jy kan sommer net vir my vra. Of skree net. Hoe lang werk jy al hier? Ag, dank maar af so. Dit is nie die modelwerk. Dis model. Jy weet. Nou maar vir model. Wat lyk jy so gepresd, Fabio? Jy weet die ou vrou hier altyd terug. Kriek is Jacques en meisie. Sy is 'n jappie en sy is moeilik. Sy sien hoe hy staan en afsjou voor Anke. Hou probeer flirt, Jacques. Dit jy asma pomp in die kar vergeet. Jy kan ook maar op probeer meisie. Dit vat 'n baie spesiale persoon met 'n breinkapasiteit soos die sal te wees. Kan ek 'n koffie kry asseblief? Swart, sterk, geen suiker. Ons is nog toe, liefie. Toe? Voor jy ons dank op. Ek's Anke. Hoi Anke. Ek sê ordentlik goed as jy nog hier is oor 'n week. Ons maak koffie, Arno. Kriek, ons is nog toe. Kan jy net weer asseblief die tafels regkry dat ons kan eet? Hoekom sê jy almal dit? Die deur is oop, almal wat hier werk is hier. Voor gesond is nog toe, Arie. Bokkie, moenie probeer toe weer goed gelyk toe nie. Net na Porsche uit. Kriek, die koffieshop onder die straat is oop. Wil jy nie miskien maar net? Typies jy wat 'n getrou kliënt sal wegwys na 'n ander koffieshop. Jy is nie 'n kliënt hier in die pad. Magda kom uit die kombuis het aangestap met die nuwe baie good-looking barman aan haar sy. Al die plek af in die straat in elk geval vir die wifi. Bokkie, ek sien jou later. Amon, hierdie is ons nuwe barman. Ek sou hom in julle voorgestel het as ek sy naam kon onthou. Waar's Fabio? Maak hom afgedank. Wat beteken dit? Fabio! Fabio hoor dat Magda hom roep en hy kom ingestorm. Hy sien die nuwe barman aan haar sy in slow motion. Fabio, sodra jy jou tong terug in jou mond het, wys asseblief die man wat is waar agter die bar. Magda. Maar ek sal mos iets hoorkom van hoë bloeddruk onder hierdie omstandighede. So ek wil ek glottig, veel goed. Ek twyfel my goed. Ek twyfel sterk. Magda stap terug kombuis toe, maar Arno staan op vir 'n tydjie en staar na Anke terwyl sy die tafels begin skoonmaak. Daar's 'n twinkel in sy oog. Arie se gat later die aand. Rian se gig is verby, maar hy sit nog steeds by die klavier en speel 'n paar liedjies. Hy lyk 'n bietjie hartseer. Anke is besig om die kroeg skoon te maak. So, wat sê jy baie? Ekke. Ja, jy. Jy het mis gesien die verlaan van my gehad. So, ek het gehoop jy dalk 'n sadder story as ek. Nee man, jy was great. Thanks, maar niemand het gekom nie. Ek het soos 10,000 flyers geprint, maar daar was 10 mense hier. Hoe lang doen jy dit al? Dit was my eerste show. Wat? Dit is amazing. Jy's goed. Hierdie goed vat seker maar tyd, jong. Oké, jy is seker reg, maar ek wil net so graag my pa verkeerd bewys. Maar, in elk geval, wat is jou story? Jy gaan nie so makkelijk wegkom nie. Ek het Kaap toe gekom, sonder 'n plan. Ek het blyplek opgeland gehad, maar nie uitgewerk nie, is 'n crime scene. My ouers praat nie met my nie. Als wat ek het, is in my tas. Dit en my hamster staan in die kantoor. Jy weet nie dalk van 'n plek waar ek miskien kan bly op. 45 rand? Nee. Die nagskille? Ja, great. Dis al wat ek nou nodig het. TB. Weet nie wat, jy kan jouself nog altyd gearresteer kan, maar
Dit is zelf een beetje moeilijker dan je kan denken. Homeless, homeless, moonlight singing on a midnight dance. Weet je wat? Ik blijf niet die boer. Ik de spaarkamer met de bed. Is dat niet leaks nie, maar als een bed en je kan jezelf wel thuis maken met je voeten. Dit is amazing, yo, alsjeblieft, yo. Cool, zolang je niet die onkje als Serinda ons joinen. Serinda? Ja, Serinda, denk eens aan al. By die kroeg sit daar 'n meisie in 'n kort rokkie wat vir Anke redelik vuil uitkyk terwyl sy vir Jan wag. Dit lyk nie pretty. Maar jy weet ons, ek like die mannes. En hy was gewoond na karakter eienskappe tot in die slaapkamer. Anke se slaapkamer / walk-in closet binne in Rian se woonstel. Vandag was 'n mal dag. Ek het myself vir die eerste keer in 'n lang tyd leer ken. Dis waar wat die mense sê. Jy kan nie bo uitkom sonder om heel onder te begin nie. Hier sit ek, in die middel van 'n splinter nuwe ondervinding. 'N stad wat ek skaars ken. Nuwe mense, nuwe manier van dink. En al kom dinge hoe moeilik voor, daar is altyd iemand wat erger af is as jy. Magda, Arno. Hulle het 'n paar dae terug 'n pa, 'n man, 'n steenpilaar verloor. Iets wat ek op die oomblik vanselfsprekend vat. Miskien moet ek met hulle praat. Ma, pa, as jylle ooit hierdie ding lees, ek doen hierdie dinge omdat ek het nodig het. Ek moet groot word. Daar is dinge wat ek so graag met jylle wil deel, maar ek kan nie. En vir jou, klein ding, my ongebore baba, oor bietjie meer as 8 maande sien ek en jy mekaar vir die eerste keer en jy gaan trots wees op wat jy sien. Vir nou, vat ons dit net dag vir dag. Anke telefoon op en sien is haar pa. Sy druk het dood. Is op zon, welkom in die wereld.